Sang, ek sê of wat sy nou gaan doen is nie reg nie. Sy het nou al dieselfde ding 10 keer gesê ja, ons sal aan, finish en klaar. Gaan sy regtig moeilikheid maak daar binne? Ja, ek gaan moeilikheid maak daar binne. So wat? Wat gebeur as jy bang? As jy bang is om meer, kan sy maar loop gaan. Hoe sal ek bang is vir hom hê? Ek wil maar net nie sulke goed aanvang nie. Waar is die meisiekind? Sarp, my broer. Sarp, moenie ingaan nie. Hy's 'n goeie mens. Ah, kyk wie kom hier aan. Wat maak julle hierso? Hallo? En hoe gaan dit met julle? Liewe Jasmin, is dit die plek waar sy werk? Ja, Wat maak sy hierso? Ek sien dat sy dra nie jou uniform nie. Okay, lyk my dis om meer wat die plek so vuil maak. Ons is gesluit, broer. Kom nou, gaan net. Hoekom moet ek gaan? Hoekom? Ek wil maar net vir die broer van my T-shirt koop. My broer kies wat sy wil hê, ek betaal daarvoor. Kyk, die T-shirt, dis mos 'n brand name die Nike. Wat wil sy ek betaal daarvoor? Sarp, wat maak ek nou net skoon gemaak? Sarp, kom ons gaan uit die winkel uit. Kom net asseblief. Waartoe moet ons gaan? Waartoe? Waartoe moet ons gaan? Ons het mos hier na toe gekom om uit te vind waar my suster Jasmin werk. Kyk vir my, laat ek iets vertel. Toe sy nog klein was, het my ma altyd vir uitgeskel om sy in haar kamer kan skoonmaak nie. Maar nie nou meer nie. Want daar maak sy klerewinkel skoon. Wat jy nou hier doen, is nie reg vir jou suster nie. Vat jou vriend en gaan, asseblief. Gaan net. Omer, weet jy wat moet ons doen? Ek dink jy is nie hierby betrokke nie. Ek gaan nou vir mevrou Seda bel. Moenie nie bel nie, dis presies wat hierdie twee wil hê. Hulle wil hê sy moet ons afdank. Sy ken my nogal baie goed, nee, meer. Is nie waar nie, sy ken my baie goed. Sy jou af, vat jou klein aapie saam jou en gaan nou. Hoor sy, gaan net. Praat ordentlik met hom. Moenie mos koffie sien. Praat ordentlik. Jy praat ordentlik met Ulsan. Hoe is dit my? Jy praat ordentlik. Van nou af praat ordentlik met hom. Hoe is dit my? Ek praat nie lelik met hom nie. Dis al taal wat jy kan verstaan. Yo, meer rond jou mond asseblief. Shut up asseblief. Wat 'n vervelige winkel is dit? Ha? En daar val hy. Sy, vat hom weg of ek bel die polisie. Sarp, hou net Ja, op. wat my maak jy nou? Toe, bel hulle. Bel hulle as hulle boring is. Maar ek sê hulle weer, my suster gaan nie in die winkel werk nie. Dis sal ek sal die winkel destroy. broer. Sarp, hou 'n bietjie op om my goed te breek. Mos kyk wat gebeur as ek mal word. Oh! Sy het my gehoor. Wat maak jy nou, hè? Julle het my so mal gemaak. Kyk, ek vat vir hom en daar gaan hy. Liewe Vader, wat die hel gaan met ons aan? My werk hier is klaar. Ek is klaar. Kom ons kyk wat julle baas hier oor gaan sê. Ha? Kom ons aan, ek is moeg. Kom ons gaan. Julle het oor nêrens hier. Kom hier so. Wat gaan hier nou meer? Wie het die venster gebreek? Dis hy. Nee, dit was nie ek nie. Die mense wat vir jou werk kon hulle stres inhou nie. Toe maak hulle die plek so gemors. Verstaan mevrou? Ek skaam my vir jou. Ek skaam my vir jou. Jasmin, Omer, was dit regtig julle? Natuurlik nie, mevrou Seda. Nee, die twee ouens het dit gedoen wat hier staan. Nou druk hulle die skuld op ons, mevrou Seda. Ek gaan nou die polisie bel en julle twee gaan nêrens nie. Maak toe die deur, Jasmin. Hey, sy wag, hulle hande van my af. Mevrou, sit hy foon neer. Hulle moet nie die polisie bel nie. Moet asseblief nie die polisie bel nie. Sit hy foon neer. Net sy hou jou mond. Ek is nie klaar gepraat nie. Moet nie die polisie bel Julle nie twee asseblief ouens het mevrou. die plek in 'n gemors gemaak. Kan julle dadelik kom? Hy het nie goed gebreek nie, ekkie. Ek sê weer sit hy foon neer mevrou, asseblief sit hy foon neer.